Madam. Moenie kom speel nie. Doen wat van jou verwag word, Annette. Oeh, dis kinderbeke gaan van wie ek praat daaroor. Jy sê vir niemand nie. Die wat? Is daar enigszins een lichtstraalkie aan die einde van die tunnel? Dit gaan nie oor mami nie. For once gaan dit oor my en wat ek wil hê. Dit is nou my beurt. Kelders van Geheime, vanaand om 6:00 op ETV.